Kampoer, die debietroman van François Smit, wordt beschouwd als een van die succesverhalen in die Afrikaanse letterkunde. Binnen een maand beleefde 3 herdrukken. Recensente skryf gloeiende recensies en die land is aan die praat. François, hierdie verhaal loop oor 3 oorloë sonder 'n veldslag. Maar daar is 'n veldslag. En dit is op verskillende emosionele vlakke. 'N vrou na haar opleiding as psigiatriese verpleegster gaan die Eerste Wêreldoorlog tegemoet en sy dink sy is toegerus om aan ander mense wat deur die trauma kom wat deur sy gegaan het, wat sy gedink het, sy agterwee gelaat het, wat sy kan hanteer, waarvoor sy sterk genoeg is. En dan loop sy haar vas in 'n oorlog wat eintlik nog altyd onder die oppervlakte in die stilligheid onder haar lig het dit steeds gewoed. En dan maak jy baie slim gebruik van 'n subtekst en kodes om die leser te dwing om dieper en slimmer te lees. Ek is altyd geweldig bly en dankbaar as mense dit op verskillende vlakke kan lees. Maar in die eerste rede tot dankbaarheid vir my is as mense dit bloot as 'n storie kan lees, as 'n storie wat hulle nie kan neersit nie. Wat my so interesseer, is dat jy as man so in die siege en onder die vel van 'n verkragte vrou kon inklim. Toe ek die projek moes bedink het, het my broek natuurlik gebewe. Ek het geweet wat sy verantwoordelikheid dit is. Dit het ek baie, baie goed besef. Maar ek dink dit is die uitdaging waarvoor enige skrywer te staan kom. Is om homself te sit in iemand anders se skoene, om te dink en om te voel en te beleef soos wat jy nie kan nie. François, hierdie was vir jou hartsprojek. Die maniere waarop dit dinge in my onbewuste geaktiveer het, was heeltemal onvoorsien. Dit is iets wat ek toe ek begin dink het aan die boek, nie kon voorsien dat dit my op 'n so diep persoonlike manier ook sou kon raak nie. Die boek is 'n blitsverkoper. Die mense staan behoorlik tou om die boek te koop. François, wat boor jy oop? Ek dink een van die goeters wat 'n rol speel in die gewildheid hiervan is dat mense gewoonlik fantaseer oor die moontlikheid daarvan dat iemand in die geleentheid kom om wraak te kan neem vir iets verskrikliks wat hulle gedoen is. Of dit met hulle gebeur het of nie, bloot die moontlikheid dat jy jou kan vergelding bewerkstellig vir 'n baie groot onreg. Een resensent het geskryf dat hierdie boek is geskryf met 'n onuitwisbare pen. En so is die lewe van Susan Nel vasgeskryf in ons land se geskiedenis en letterkunde. Nou weet ek waar die woord vandaan kom. Die man wat my soos 'n skaap in die tente gevang het en my aan my been na die slagplek toe getrek het terwyl ek skop en skop en skop. Ek is die een wat niere en harte deursoek, wat my hand in die binnegoed insteek en dit losruk van die karkas. Dit uitwerp in die buitenste duisternis vir die hondevoer sodat dit elkake heel nag klap van wellustigheid. Die swarte sing, maar dit maak niks nie, dit vat niks weg nie. Hulle kan maar met my maak wat hulle wil, ek is niks werd. Die Here sal my uit sy mond spoeg, hoor is my naam. En uit sy mond kom 'n tweesnydende swaard en sy nagesig was gelyk te sonskyn en haar krag. Gelyk te sonskyn en haar krag.